Een van die hoofgoed waarmee ek sukkel in my geestelike stap met God is om nie constant sleg te voel en 'n skuldgevoel te hê oor dinge wat ek verkeerd doen en foute wat ek maak nie. En ek vind in my eie lewe dat die skuldgevoel baie keer 'n groter probleem word as die aanvanklike sonde self, nee. En hierdie skuldgevoel eet jou op van binne af. En ek vind dit, wanneer ek hierdie skuldgevoel het, dat ek my aangesig op 'n konstante basis verberg van God af. Ek verwyder myself weg van die teenwoordigheid van God af. Ek wil vandag met julle praat oor sonde en wat sonde waarlik is. En ek hoop dat hierdie woord jou op elke vlak in jou lewe sal vrymaak. Nou, wanneer die skrif praat oor al hierdie dinge wat ons verkeerd doen en al hierdie foute wat ons maak, nee, dan noem hy dit drie verskillende goed. Hy noem dit die sonde, waarmee ons allemaal nou al bekend is. Hy noem dit die ongeregtigheid, maar saam met dit noem hy dit die oortreding. En die probleem is dat baie van dit wat ons heidiglik glo, wat sonde is, is eintlik 'n vermenging van al twee die ander woorde se betekenisse ook. So dis baie nodig dat ons moet verstaan wat elke een van hulle beteken, sodat ons by hierdie einddoel kan kom oor wat die sonde presies impliseer vir ons. So die eerste woord is die woord ongeregtigheid. Dit is die Hebreeuse woord avon en beteken spesifiek 'n probleem wat jy het in 'n bloedlyn. Ek ken byvoorbeeld families wat 7 of 8 generasies lank nou al sukkel met alkoholisme, waar die aanvanklike oupa grootjie alkoholis was en as gevolg van sy ongehoorsaamheid, nee, en sy onvermoë om dit te wen, hier het 'n ongeregtigheid in sy bloed gevorm. En so het dit aanbeweeg na die seun toe en na sy kleinkinders toe. Die skrif sê in Genesis 4 dat daardie ongeregtigheid aan jou deur kom klop, né? En so word dit die waarheid vir ons ook. 'n Ongeregtigheid is 'n onhanteerde probleem in jou bloedlyn wat elke dag van jou lewe aan jou deur kom klop. En jy moet waaksaam wees daarvolgens en jy moet hierdie vermoë hê om dit te kan hanteer. Anders gaan dit na jou kinders toe gaan en dit is amper 'n verdubbeling van ongeregtigheid, soos wat dit aangaan. Die skrif noem hier die probleme en foute in ons bloed, die ongeregtigheid. En dan kom ons by die tweede woord uit, die woord oortredinge. Oortredinge kom van die Hebreeuse woord pesha af en beteken spesifiek om 'n wet te oortree of 'n wet te verbreek, né? Nee. So as ek in 'n huisgesin groot word waar my ouers vir my baie spesifieke huisreëls gee waar volgens ek gehoorsaam moet wees en ek is in rebellie daar volgens, né? Nee, dan is ek besig om te pesha, ek is besig om die huisreëls te verbreek. Of as ek 180 km/h ry in 'n 60 sone, dan is ek besig om te pesha, ek is besig om te oortree, ek oortree die land se padreëls. Nou ons kry hierdie woord dwars deur die Bybel. Maar baie prominent kry ons dit in die verhaal waar Israel trek uit Egipte uit na Kanaan toe. En God sluit met hulle 'n verbond in die vorm van 10 gebooie, maar die volk het hierdie absolute onvermoë om in gehoorsaamheid te stap daarvolgens en hulle is heeltyd in rebellie teen God, nee, hulle wil hulle eie weg kies. En dan sê die skrif hierdie interessante ding dat die volk soos wat hulle getrek het, konstant gepesha het. Hulle het konstant die wet verbreek, né? Nee. Nou hierdie is eintlik presies in my en jou geval die waarheid. Hierdie klein dinge waarmee ek en jy sukkel, noem die skrif die oortreding. En die beauty van dit is eintlik dat dit niks te doen het met sonde nie. Dis 'n totale aparte woord. Hierdie dinge waarmee ek en jy sukkel en wat eintlik hierdie skuldgevoel vir ons gee, noem die skrif die oortreding.
En dan kom ons by die derde woord, die woord sonde. En interessant genoeg het sonde 'n totale ander betekenis as dit wat ons nog altyd geglo het. Sonde kom van die Hebreeuse woord chata af en in Grieks is dit die woord hamartano en beteken spesifiek om jou merk te mis, om die doel te mis wat God het vir jou lewe. Dis myne, hierdie is 'n ding om oor te dink. So God het jou as persoon geskep om 'n baie spesifieke einddoel van jou geloof te bereik. Sonde is om daardie skepingsdoel en roeping nie te vervul nie. Yes man, nou die Hebreërs verduidelik hierdie woord gata. En hulle sê dit is soos 'n boogskutter wat 'n pyl afvuur na 'n teiken toe. En in die middel van hierdie teiken is daar 'n bullseye, nê? En daardie bullseye word eintlik genoem jou hoë roeping in Christus. Dit is die rede hoekom jy geskape is, nê? En dis eintlik so van toepassing. Psalm 147:4 sê dat soos pyle in die hand van 'n held, so is die seuns van die jeug. So ek en jy is pyle in die hand van die held van wie God is, nê. So God skiet vir my en jou soos pyle af na spesifieke teikens toe. Nou gaan hulle verder in hierdie definisie van wat sonde beteken. Hulle sê dat as hierdie nou die teiken is en hierdie is die einddoel van jou geloof, nê. Hierdie is die bull's eye. Hierdie is waar jy moet slaan en jy slaan die teiken reg langs aan hom. Die afstand tussen hierdie twee merkers word genoem hamartano. Die afstand tussen daar waar jy tans is en die plek waar jy moet wees, word genoem die sonde. Sonde het niks te doen eintlik met al hierdie klein goedjies wat ek en jy elke dag van ons lewe verkeerd doen nie. Dis myn en dit moet jou bevry op 'n bonatuurlike vlak. Sonde beteken dat jy die hoë roeping in Christus mis. Nou die openbaring moet jou waarlik bevry op elke vlak van jou lewe. Dan vir die eerste keer verstaan jy 'n skrif soos 1 Petrus 2:22 waar Petrus skryf dat Jesus sondeloos was. Dit beteken bloot dat Jesus geen hamartano gepleeg het nie. Hy het die doel bereik wat God hom voorgeskaap het, hy die hoë roeping in Christus bereik. En dan besef 'n ou meer mens oor hierdie ding dink dat al hierdie klein goedjies waarmee ek en jy daagliks sukkel en wat ons nie oorwin kry nie, eintlik nie saak maak vir God nie. Ons is so besig om dit te probeer hanteer en hoe meer jy dit probeer hanteer, hoe meer word hierdie oortredinge, nê? En dit veroorsaak hierdie absolute skuldgevoel in jou hart. Dit verblind jou. Jy kan nie meer hoor as jy die hele tyd besig is met al hierdie goed nie. Vir God gaan alles oor een ding. Ek en jy moet sondeloos in hom bevind word. Dit beteken dat ons die hoë roeping in Christus moet bereik. Ons moet die doel bereik, die teiken bereik waarheen hy ons afstuur.